So, in hierdie reeks gaan ons kyk na die verskillende dele van ons levens, wat eendag op die oordeelsdag betekenis gaan hê en waarvoor ons gaan rekenskap gee en waarvoor ons beloon gaan word. Kyk wat sê Paulus in 2 Korintiërs 5 vers 10. Hy sê ons moet immers almal voor die regterstoel van Christus verskyn, sodat elkeen kan ontvang volgens wat hy tydens sy aardse lewe gedoen het, of dit nou goed was of kwaad. So elkeen van ons sal rekenskap gee. En hierdie is nie 'n oordeelsdag vir straf nie, dit is 'n oordeelsdag vir beloning. En dit wat ek hier op aarde doen en hoe ek leef en hoe ek gebruik wat God vir my gegee het, sal bepaal wat se beloning ek ontvang eendag en sal ook bepaal in wat se posisie ek gaan regeer met God. En dis waarin ons wil kyk in hierdie reeks. En dis so belangrik om te onthou dat elke deel van jou lewe maak vir God saak. Dis vir hom belangrik. En daarom wil ons dit inrig op 'n doelgerigte manier vir God se koninkryk. En dis so belangrik dat ons dan die woord aanskou as die standaard van hoe 'n doelgerigte lewe lyk. Jy weet, ek het een keer op skool dat ek in 'n vakansie gaan werk vir 'n scuba duik winkel in Diastrand. En ek sal het nooit vergeet nie, ek was die skiwi, so ek het die swembad geskoon gemaak en die duikpakke gewas en die suurstoftanks vol gemaak. En die eendag was alles gereed en die ouens is daar uit op die boot en hulle het gaan duik. En hulle is weer kort daarna terug en redelik ontsteld, want hulle duik was kort geknip, omdat hulle nie genoeg suurstof in hulle tanks gehad het nie. En natuurlik wou hulle my blameer, want dit was my werk om die tanks te vul. En ek wys toe vir hulle, maar ek gebruik die compressor wat hulle vir my gegee het om te gebruik, en dit het 'n metertjie wat vir jou sê, hy geef jou die lesing of die tank vol is. En nou ja, ons ontdek toe nou dat daai metertjie was foutief en dit het 'n lesing gegee dat die tank vol is terwyl hy eintlik maar net halfpad was. En hierdie het my nogals laat dink aan ons geloofslewe. Jy baie keer gebruik ons verwysingsraamwerk as die wêreld of ons bure of ons vriende of ons familie as die maatstaf van 'n suksesvolle lewe, van 'n doelgerigte lewe, van sukses. Maar dis die verkeerde metertjie. En dit is so belangrik dat ons teruggaan na die woord en dat ons dit nie net aanskou as maar net nog 'n boek nie, maar dat ons dit sien as die absolute maatstaf van 'n doelgerigte en 'n suksesvolle lewe in God se oë. Want dan sal ons eendag op die oordeelsdag die vol beloning ontvang. Dan gaan ons nie daar opdaag met halfvol tanks suurstof nie. So hierdie is so belangrik en ek wil jou aanmoedig om regtig waar die woord te aanskou as die absolute standaard, die goue standaard van hoe ons lewens behoort te lyk. En Paulus was iemand wat 'n doelgerigte lewe geleef het. Ons sien hier wat sê hy in 1 Korintiërs 9. In the New Living Translation, 1 Corinthians 9, verse 24 to 27. He says, "Don't you realize that in a race, everyone runs, but only one person gets the prize? So run to win. All athletes are disciplined in their training. They do it to win a prize that will fade away. But we do it for an eternal prize. So I run with purpose in every step. I'm not just shadow boxing. I discipline my body like an athlete, training it to do what it should. Otherwise, I fear that after preaching to others, I myself might be disqualified." So he says, athletes have their eyes fixed on the finish line because they want to win a prize. And so in a similar way, we are running the race of faith, and we need to have our eyes fixed on eternity with an eternal perspective, running with purpose in every step, because our lives matter to God. And so he says, an athlete doesn't spend time looking around, getting distracted, you know, eating the wrong things and, you know, staying in bed late, or, you know, doesn't get distracted on the runway by the crowds cheering him on, because he's got a singular focus to win the prize. And this is in the same way, he says, in this life, there will be so much distraction for temporary pleasure. There will be so much distraction to do things that seem nice right now, but won't bear any reward or any fruit in eternity. And so this helps us to think about our lives. And I want to use this illustration. Ek wil hierdie voorbeeld van hierdie tou net weer 'n oomblik gebruik vandag. Ek het dit laasweek ook gebruik. Maar verbeel jou dat hierdie tou gaan vir ewig en ewig aan. Hy hou nooit op nie. En dit beeld die tydlyn van jou lewe uit. En hierdie rooi stukkie is die kort klein gedeelte wat jy leef hier op aarde. Baie, baie klein tydjie. En die feit bly staan dat jy het net
één kans om hierdie lewe te leef. En dis belangrijk, want wat jij doen in hierdie lewe, en hoe jij leef, en hoe jy jou talente, jou finansies, jou woorde, jou acties, jou werk, alles wat jy doen in hierdie leeftijd, gaan bepaal wat se beloning jy gaan ontvang op die oordeelsdag. En het gaan bepaal hoe jy gaan leef en hoe jy gaan regeer met Christus in die rest van hierdie tyd. En so, dit is so belangrijk dat ons nie soos die rest van die wereld net rondskarrel en leef vir hierdie tydelike klein ou stikkie nie, maar dat ons met een ewigheidsperspektief leef en denk aan dit wat voorlê. En dis waar hierdie reeks gaan. En so, ons gaan vandag kyk na een spesifieke area van ons lewens en dit is ons woorde. Ons gaan kyk oor na ons woorde wat ons spreek, wat ons skryf, wat ons op WhatsApp en op Facebook sê, ons woorde. Ons woorde dra geweldig baie krag en ons sal eendag rekenskap gee vir ons woorde. En ek het al self persoonlik baie keer gesien hoe kragtig my woorde is, want ek sê baie keer goed waar ek nie trots is nie. En ek wil baie keer net my voet in my eie mond druk, want ja, soms dan sê ek dinge sonder om te dink. Miskien was jy ook al daar. Ek sal nooit vergeet die een keer hoe ons was in internskap gewees en my pastoor het ingekom en hy was redelijk kwaad vir ons gewees, want daar was iets wat ons nie gedoen het nie, wat ons moes gedoen het. En so ek en die ander internskap ouwens het raas gekry en toe hy weggeloop het, toe het ek iets lelik oor hom gesê vir die ander, van die ander ouwens. Ek het gedink ek is beter as hy, of ek weet beter. En wat ek nie besef het nie, is hy het gehoor wat ek gesê het, toe hy weggeloop. En hy het later vir my kom sê hoe seer dit hom gemaak het. En al het hy my vergewe, want hy het my vergewe, al het hy my vergewe, het dit baie lang gevat voordat ons weer vriende kon wees. En ek besef op daai stadium hoe kragtig 'n mens se woorde is. Dit glip so vinnig uit, die verkeerde woord, maar die skade daarvan kan baie keer baie langer vat om genees te word. Kyk wat sy Spreuke 18 vers 21, het sê die tong het mag oor dood en lewe. Die wat lief is om te praat, sal die gevolg dra. En ek besef nooit dadelijk dat, wanneer ek iets lelik sê, is dat daar een gevolg gaan wees. Ek besef nooit dadelijk dat my woorde krag het, en dat het regtig waar, dit kan dood, en dit kan verderf, en dit kan pijn bring, maar dit kan ook lewe en bemoediging en hoop bring. So jou woorde is geweldig, kragtig. Besef jy dit? Ek het hierdie eerstehands beleef die een dag, toe ek in Nederland gaan werk het na skool. Ek het in een fabriek gewerk waar mens plante prosesseer op een band, so loopband, so produksielijn. En ons het daar die hele dag gestaan, baie vervelige werk en jy stokke in die potte gedruk. Dis al wat jy gedoen het. En dan aan die einde van die lijn was daar so 'n machine, 'n bindmachine wat dan die stokke saamgebind het. En so mettertyd het ek agtergekom, as daai machine gaan staan of hy breek vir een van die rede, dan stop die hele produksielijn. En dan kry ons 'n breek. En ek was toe die een dag, was ek rarig moeg of in plat Afrikaans gatvol vir die werk. En ek dog toe, jees, ek wens hierdie bindmachine sal breek, want dan kan ons 'n breek vat. En ek sê dit toe sommer so half saggies, so, jy sê, ek vervloek sommer daai bindmachine. En daar gaan staan die bindmachine. Ek kon dit nie glo nie. Ek dog, jees, maar dis seker maar net, dis maar per toeval, dit kon nie ek gewees nie. En daar kom 'n tegnikus soos altyd, en hy maak die ding oop, en hy spandeer sekere uur daar, en hy kry nie hierdie bindmachine reggemaak nie. En dit was op daai oomblik wat ek toe besef, daar was krag in wat ek gespreek het, die vloek wat ek oor daai machine gespreek het. Jou woorde dra krag. Ek het 'n story gehoor van 'n berader wat 'n meisie gesien het, wat sy het 'n probleem beleef dat elke haardroër wat sy koop, hou maar net 'n paar weke en dan breek hy. Sy het deur al 6 haardroërs in 'n jaar, en sy weet nie meer wat om te doen nie. En na 'n bietjie ondersoek instel en vraag, kom die berader achter. Die meisie het op 'n stadium, een van die eerste haardroërs wat sy gehad het, het haar hare gebrand. En sy het hierdie haardroër vervloek, omdat het haar hare gebrand het. En as gevolg daarvan het al die haardroërs wat sy daarna gekry het, gebreek. Jou woorde dra krag. Jakobus beskryf die tong soos 'n roer op 'n skip, 'n rudder op 'n skip. Wat 'n klein deeltjie is van die skip, maar wat die skip, 'n groot skip, se koers kan bepaal. En hy sê, op dieselfde manier kan jou tong, kan die koers van jou lewe bepaal. Hy gebruik die woorde van 'n vuurtjie wat 'n bosbrand kan begin. Dit is hoe die tong is. Hy sê, dit steek die hele lewe aan die brand, van geboorte tot jou dood. En jou woorde dra krag.
En dit maak vir God saak. Dit is vir hom belangrik wat jy sê. Jy sal rekenskap gee oor jou woorde. Jakobus sê hierdie in Jakobus 3 vers 8 tot 9, hy sê, geen mens kan die tong tem nie. Dit is een rustelose kwaad, vol dodelike gif. Met die tong loof ons Here en Vader en met die tong vloek ons die mense wat als die beeld van God gemaakt is. Hy sê, dit is soos een fontein waaruit soetwater en brakwater tegelijkertijd kan vloeien. Dit hoort niet so nie. Maar wat die skrif ook vir ons sê, is dat ons het wel een keuse. Ons kan kies tussen lewe en dood. En ons moet intentioneel wees met die woorde wat ons kies. Kijk wat sê Jesus in Matteus 12 vers 34 tot 37. Hy praat hier met die fariseers, want hy begin die sin so, hy sê, julle slange, hoe kan julle wat sleg is iets goed sê? Waar die hart van vol is, loop die mond van oor. Die goeie mens bring die goeie tevoorschijn uit die oorvloed goeie dinge in sy hart. Die slechte mens bring die slechte tevoorschijn uit die oorvloed slechte dinge in sy hart. Met andere woorden, wat in my hart aangaan, gaan by my mond uitkom. As daar racisme in my hart is, raai wat gaan by my mond uitkom. As daar jaloesie of bitterheid in my hart is, of haat, dit gaan uit my mond uitkom. Dit gaan in my woorde tevoorschijn kom. Jou woorde openbaar die ware toestand van jou hart. Your words reveal the true situation of your heart, the true condition of your heart. Dan sê Jesus verder in vers 36 en 37 sê hy, dit sê ek vir julle, van elke ligsinnige woord wat die mens sê, sal hulle rekenskap moet gee op die oordeelsdag. Op grond van jou eie woorde sal jy vrygespreek of veroordeel word. Daai stelling dra geweldig baie gewig. Hy sê van elke ligsinnige woord, daai woord in die Engelse Bybel is careless, of idle, every careless or idle word. Dit is soos om te spreek of om iets te sê sonder om regtig daaroor te dink. Om onbedagsaam te wees in my woordkeuse. Dis wat het hiervan praat. Hy sê, ek sal rekenskap gee voor God daaroor. En dit sal beloning ontvang, of nie? Wat sê jy? Wat woorde kom uit jou mond uit? En hierdie is, ek denk, vir allemaal van ons een moeilike saak. Dit is eigenlijk een dilemma, want Jakobus sê, niemand kan die tong tem nie. So wat kan ons doen? Hier is drie praktische gedagtes, wat ek hoop jy sal kan toepas, zodat jy een dag voor God kan staan, en regtig waar trots kan wees oor die woorde wat jy gebruik het in hierdie leeftijd op hierdie aarde, en dat jy die beloning kan ontvang wat jy verdien. Die eerste ding wat ons moet doen, number one, guard your heart. Bewaar jou hart, beskerm jou hart van wat ingaan, want wat jou hart van vol is, loop die mond van oor. So beskerm dit teen negativiteit en naijver en haat en racisme en beskerm jou hart teen bitterheid. Want dit gaan bepaal wat jy sê, dit gaan bepaal wat jy tik op die WhatsApp-boodskap, dit gaan bepaal wat jy op Facebook sê. As jy cynisch in jou hart is, as jy negatief in jou hart is, raai wat gaan in jou woorde wees. As jy wantrouwig is, as jy achterdochtig is oor die regering, of oor die vaccine, of oor die wereld om jou, raai wat gaan in jou woorde wees. Die selfde dinge. Bewaar jou hart. Proverbs 4 verse 23 to 24 says, above everything else, it says, guard your heart, for everything you do flows from it. Everything you do, everything you say. And then it says, keep your mouth free of perversity. Keep corrupt talk far from your lips. How do you keep your lips free from perversity and corrupt talk? You've got to guard your heart. You've got to be careful what goes in. Be careful what you read on the news, what you consume, and what you take in, who you listen to, the conversations you listen to, because they will determine what you speak. So number one, guard your heart. Number two, speak life, not death. We have a choice in what we say. We have a choice whether we speak life or death. We need to be intentional with our words. Ons moet doelgerig wees met ons woorde. Nummer 1 vir wat ek vir myself sê. Wat spreek jy oor jouself? Ek gaan maar net altyd so wees, of ek is nie mooi genoeg nie, ek is nie maar genoeg nie, ek is nie lang of kort genoeg nie, ek is maar net altyd moeg of negatief of wat ook al. Wat spreek jy oor jouself? Gaan het nie maak nie, ek is nie goed genoeg nie.
Wat denk en wat spreek je over jezelf? Is dit iets wat leven op jou, in jou opwek? Of leidt het tot dood? En wat sê jy oor ander mense? Het is baie belangrijk. Wat sê ek oor iemand anders waarvan ik niet hou nie, of waarmee ik niet saamstem achter hulle rug? Die kerk staan so baie keer bekend voor een groep mensen wat skinner. Christene kan so makkelijk lelijke dingen sê oor mekaar selfs achter hulle rug. Kijk wat sê Jakobus 5, James 5 vers 9. It says, don't grumble, in other words, don't complain about each other, brothers and sisters, or you will be judged. For look, the judge is standing at the door. James says here, it's like, judgment isn't far away. This life that we're talking about, it's short. It's just brief. He's like, judgment is standing at the door. You will be judged for what you say about your fellow brother or sister. He says, so don't grumble about each other. Rather choose words that encourage, that build up, that bring life. So wat jy sê oor ander mense, en dan wat jy sê vir ander mense. Wat sê jy vir jou vrou elke dag, of jou man, of vir jou kinders, of jou werker? Die woorde wat jy gebruik in jou huis, in jou huwelik, in jou werkplek, bepaal die atmosfeer in die plek. Dit kan ek jou beloof, 100%. Die woorde wat jy gebruik, die woorde wat jou TV spreek, die woorde wat ander mense in jou werkplek, jou huis spreek, bepaal die atmosfeer. So wil jy as jy die atmosfeer wil verander na lewe, na vreugdevol, na vredevol, na liefdevol, verander jou woorde. Kies lewe, nie dood nie. Spreuke 25 vers 11 sê, goue appels wat in silwer gemonteer is, so is die regte woord op die regte tyd. Jou woorde dra krag. Kies om woorde te spreek wat bemoedigend is. Kies om jou kinders op te bou. Moet nie stil bly wanneer jy bemoedigende woord kan spreek nie. Ons is baie keer so skaam of so bang, ons klink fake, so dan sê ons eerder niks nie. Nee, nee, gebruik elke geleentheid om jou vrou te bemoedig, jou man te bemoedig, jou kinders te bemoedig. Gebruik elke geleentheid om hoop en lewe te spreek, positiviteit te spreek in jou leefwereld in, eerder as negativiteit. En kyk wat gebeur, dit is soos 'n tuin wat jy elke dag 'n bietjie nat maak. Dit begin groei en dit floreer. Maar as jy sout op 'n stuk grond gaan gooi, of jy gooi bitter water, of jy gooi olie op 'n stuk land, raai wat gaan gebeur, dit gaan besoedel en dit gaan nie floreer nie. En jou huwelik is 'n tuin, jou huisgesin is 'n tuin, jou werkplek is 'n tuin. Gooi dit nat. Laat het floreer deur jou woorde. So, guard your heart, number one. Number two, choose to speak life, not death. And then number three, listen before you speak. We seem to live in a world that believes it is entitled to its opinion. Everybody feels entitled to their opinion. And you are entitled to your opinion, but it doesn't mean that you have to share it. And the internet seems to have become the platform where people believe that their opinion matters, and they want to share it, and they want everybody to hear it. Everybody wants to be heard, but nobody seems to want to listen. And this has become a rare quality in people, the ability to be quiet and to listen. You know, there's a reason we have two ears and one mouth. Ons moet meer luister en minder praat. Jakobus 1 vers 19 sê, my liewe broers, dit moet julle in gedagte hou. Elke mens moet maar te gewillig wees om te luister. Nie te gauw praat nie en nie te gauw kwaad word nie. Wanneer ek luister, dan kan my emoties bedaar. Wanneer ek luister, dan kry ek die regte perspektief. Ek kan jou perspektief verstaan. Wanneer ek luister, dan gee dit my geleentheid om te dink oor die woorde wat ek gaan gebruik. Dit is belangrik om te luister. En so hierdie is die praktiese gedagtes wat ek met jou wil deel. En om doelgerig te gaan leef elke dag, en jou woorde intentioneel te kies, is so belangrik. Maar pas op wat in jou hart ingaan. Pas op wat in jou hart aangaan, wat daar binnen broei. Pas op daaroor. Bewaar jou hart, guard your heart. En wees dan intentioneel met jou woordkeuse. Kies om lewe te spreek, eerder as dood. Kies om bemoediging en hoop te bring, eerder as negativiteit en wantrouwe en wat ook al. En dan laastens, kyk mooi na die land van jou huwelik, kyk mooi na die land van jou werkplek, na jou gesinslewe, en kies om te luister. Kies om te wag en te luister en te hoor wat iemand vir jou sê. Luister voor jy praat. Ek vertrou dat julle een dag op die oordeelsdag gaan staan met vol tankies suurstof.
want jy het na die regte maatstaf gaan kyk. Jy gaan op die oordeelsdag kan staan en trots wees en opgewonden wees vir die beloning wat Jesus vir jy gaan gee, want jy het mooi woorde gebruik. Die teenoorgestelde van ligsinnigheid, carelessness, is intentionaliteit. The opposite of being just saying whatever goes, being thoughtless in my words, is to be really purpose-driven, to be intentional with my choice of words. So let's live on purpose with our words today. Let's pray. Kom ons bid. Heere Jesus, ons bring hierdie boodskap voor U, en ons bring ons harte voor U, en ons woorde, ons lippe, en selfs ook ons selfone, ons Facebook, en ons WhatsApp, en al die plekke waar ons die platform het om iets te sê. Ons bring dit alles voor U. Heere, en ons maak dit vir U beskikbaar, Heere, sodat ons monde en ons in die plekke waar ons skryf en praat, Heere, dat dit lewe sal bring. Ons vra Heilige Gees dat U vir ons die selfbeheersing sal gee as 'n vrug van die Heilige Gees om eers te luister voor ons praat. Mag ons doelgerig wees om lewe te spreek in hierdie wêreld. En in hierdie oomblik bid ek Heilige Gees dat U in ons harte sal inkyk en vir ons sal wys wat daar binne aangaan, en dat ons mooi sal evalueer en versigtig sal wees. En Heere, as daar rasisme in my is, dan bid ek vergewe my daarvan. As daar haat binne in my is, vergewe my daarvan en help my om genesing te kry daarvan en om dit te verwerk, sodat dit nie uit my mond uit sal kom nie. Ek bid dit alles in Jesus naam. Amen.